Goed, so ek weet voor elke klas kyk julle eers bietjie deur julle studiegidse inhoudsopgawe om te sien wat se les julle moet uitsien vandag. So kom ons kyk bietjie waar trek ons? Ons het gesê ons praat van rabbi wees en van Jesus as rabbi en vir ons wat disippels moet wees. Ons het begin en ons sê dit elke week vir mekaar. 'N Disippels se eerste ding is hulle hart moet vir iets kan breek. En ek hoop jy bid nog daarvoor of ek hoop al was ons 'n oomblik. Ek het al 'n gesprek of twee met mense gehad wat ek hierdie oomblikke gehad het, wat hulle aan goed blootgestel is en besef, maar hier breek my hart. Nou kom wys die Here vir my my roeping. Gesê 'n disipel weet om afhanklik te wees van God, dat dit nie op my eie kan nie. 'N Disipel het 'n harde kop en ons praat weer vanaand 'n bietjie eintlik oor die harde kop beginsel, maar 'n harde kop en 'n sagte hart. Met ander woorde, in my eie lewe soek 'n disipel dit wat reg is en dis wat ek leef, maar teenoor die wêreld en die mense om my leef ek liefde, aanvaarding, genade. En dan sê 'n disipel, laas week gepraat oor 'n disipel wat loop in die rabbi se spore en dan as ons vanaand praat sê ons as 'n disipel in die rabbi se spore loop, dan kan hy nie twee rye spore loop nie, daar's net een ry. 'N Disipel is anders as die wêreld. Wie van julle het al die gevoel of die begeerte gehad van ek wens ek kan dit God sien in my lewe, in die wêreld. Ek wens ek kan God se stem hoor. Dit voel vir my ek bid en hy praat met almal, maar hy ignoreer my. Hy antwoord net nie vir my nie. Ek het vir hulle sê hoeveel mense sit studente kom sit by my en sê jeug ek wil die Here hoor. Ek wil die Here in my lewe sien en ek wil doen wat sy wil is. Dalk 'n tyd van 'n groot besluite. Dis veral wanneer dit gebeur, nee, wanneer daar groot besluite geneem moet word en nou wil ek weet wat die Here se plan is vir my lewe. Ek wil weet wat hy vir my sê. Ek wil weet wat hy vir my beplan. En vanaand gaan ons bietjie hoor wat sê Jesus, hoe kry jy dit reg om God te sien en te hoor in jou lewe? Julle kan blaai na Matteus 5, die van julle wat wil. Ons is besig met die saligsprekinge. Ons gaan net 'n versie daar lees en dan kan julle daar bly want ons is in daai omgewing vanaand. As ons teks ook kan is. Ons in Matteus 5 vers 8. Hoe sien ek vir God en hoe hoor ek vir God in my lewe? Gesê is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Nou wil ek myself herhaal wat ek twee weke terug vir julle gesê het. Daar's twee groepe mense hier vanaand. Die wat gaan oordeel en die wat gaan veroordeeld voel. En dis nie die doel van vanaand dat jy een van daai stoele sit. Ek hoop dat aan die einde van die maand staan jou knie voor die troon. Nie bloot omdat jy nodig het nie, maar omdat dit die beste plek is vir jou om te wees. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Wanneer of waar gaan hulle God sien? Ja, element van hulle sal eendag God sien, want hulle gaan in die hemel wees. Hulle gaan leef en tot die hemel kom en vir altyd leef en God sien. Maar ook 'n element van God se koninkryk nou al kom en jy kan nou al God sien en nou al God hoor en nou al in sy teenwoordigheid leef. Maar daar's 'n voorvereiste wat Jesus kom sê en daai voorvereiste is jy moet rein van hart wees. 'N Disipel is rein van hart. Gelukkig is almal, dis wat my boodskap sê. Gelukkig is almal wie se lewe van binne af nuut geword het, want hulle sal God in die oë kyk. Rein van hart. So vanaand praat ons 'n bietjie oor hartsake. Wie hou daarvan nie? Ek dink vanaand is 'n bietjie oop hartchirurgie. Is dalk 'n bietjie gory party van die goed wat ons vir mekaar vanaand moet sê. Maar dit is nodig. Ek dink regtig is 'n bietjie tyd om weer party dinge te sê. Hoe lyk jou hart? En as jy wil weet hoe lyk jou hart sonder enige groot operasies en skaars? Hoe lyk jou lewe? Hoe lyk jou lewe? Sal vir jou antwoord, hoe lyk jou hart? Donderdagaand was studente wat graad gevang het en ek kry toe van hulle op die bult, maar 'n bietjie later, hier by 11:00 stand. So het ek toe half gedwing om nou daar verby te stap, verby Bourbons af Wimpy toe en ek weet niemand van die wat ek daar gesien het, sit hier vanaand nie. Ek weet dit, julle is nie een van hulle nie. Ek weet dit. Julle was nog binne. En ek luister sommer net die taal en eerlikwaar die taal hoor ek op baie plekke. Die tale. Die mense sê ons kerk praat in tale nie. Ons praat in tale, glo jy vir my, ek hoor dit. Die tale, ek sien hoe
waaraan twee rye spore achter die wie aangeloop nie, en ek denk, joh, dit is so stikkend. En ons het die naweek kerkraadskamp, en ons praat bykie oor wat gaan aan op die pik, en wat gaan aan in die koshuis, en een van die eerste goed is die kultuur, hoe daar gekeier word, hoe in verhoudings geleef word, hoe daar gepraat word. En dan is het my baie interessant, daar is een groep Barna, wat navorsing doen, is een groep in Amerika oor die kerk. En ek denk, ek het hierdie actually al vir julle genoem, maar wat sê, die interessante ding is, as jy gaan navorsing doen oor gelijk die leefstijl van mense in die kerk, en mense buiten die kerk, is regtig nie so groot verskil nie. Die hoeveelheid christene wat bedrog breek, die hoeveelheid christene wat krip, die hoeveelheid christene wat vloek, wat skei, wat rondslaap, wat syp. Nie so verskillend van die wereld nie. Ek bedoel, ons gedra ons kan by verskillende plekke, ons tree anders op by die studentenbelange aksie as by die trou aksie, dit is so, ons weet daarom nou wanneer is die plek, om ietsie te vat en wanneer nie. Dit is ook die groot verskil tussen die kerkmense en nie kerkmense nie. Maar wanneer ons gaan kyk na die lewens van die wereld en van die kinders van die Here, is daar nie so groot verskil nie. Met ander woorde, ons hoef glad nie uitreik bourbons toe te hou nie, want ons gaan ons eie mense daar kry. En hierdie gaan nie oor mag jy bourbons toe gaan of nie. Gaan ook jy help nie, want hulle gaan nie môre onthou ons het hulle daar gekry nie. Die kommerwekkende ding, en dis waar ons vanavond gesels, 'n disipel is anders. Hoe anders is ons? Hoe anders is jy? Ons lees met Matteus 12, blaai saam met my soen toe, van vers 33 af. Jesus aan die woord en hy is bezig om die wereld lekker warm te preek en hy is bezig met die hele gedeelte waar hy in een debat met die fariseers betrokke is en dan sê hy vers 33, as julle sê 'n boom is goed, moet julle ook sê sy vrugte is goed. En as julle sê hy is sleg, moet julle ook sê sy vrugte is sleg. 'N boom word toch aan sy vrugte geken. Julle slange, hoe kan julle wat sleg is iets goed sê? Waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Die goeie mens bring die goeie tevoorskyn uit die oorvloed goeie dinge in sy hart. Die slegte mens bring die slegte tevoorskyn uit die oorvloed slegte dinge in sy hart. Dit sê ek vir julle, van elke ligsinnige woord wat die mens sê, sal hulle rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Op grond van jou eie woorde en jou eie dade, dink ek, sal jy vrygespreek of veroordeel word. Jesus praat met die fariseers, Jesus praat met die kerk hierso, hy praat nie met die heidene nie, hy praat met die kerk. Hy sê, julle wat in die kerk is, is 'n klomp slange, 'n slang het 'n gesplete tong. Met die een kant bely jy God, met die ander kant bely jy die waarheid, die wereld, en wat ook al die wereld sê of doen. Dis wat die fariseers gedoen het. Ons sê die regte ding, op die regte tyd, op die regte plek, ons is eindelijk bezig met iets anders. Jesus gee hierdie tekst, wat doen hy? Hy kom hou 'n bietjie speel op, vir ons om na onsself te kyk, na ons eie morele karakter, na ons eie kop, het ek 'n harde kop, het ek sekere goed waarvoor ek staan, en sekere goed waarvoor ek val, want dit gaan wys in my dade. Op grond van my vrug, watse boom is ek? Met ander woorde, dit wat binnen jou is, jou kernwese, hier, wie jy is, daai plek, van keuses en wil, daai plek van begeertes en passie, wat happen daar? Is dit 'n bron van goeie of van slegte vrugte? Ek wonder baie keer of ons nie maar maak so spar en net die goeie vrugte bo pak. En sodra mense die hele pakket vat en oopmaak, en gaat iets nie lekker hier onderaan nie. En Jesus hou hierdie speel, want ek dink ons kom baie keer nie agter waarmee ons besig is nie, want ons dink ons het goeie intensies, en ons dink, maar ek is lief vir Here, en ek hou van die kerk, eenmaal 'n week, is genoeg, maar dis lekker daai eenmaal, ek is toch nie hierdie mens nie. Jesus sê hierdie, vir die mense, wat die wet die beste geken en geleef het. In Romeine gaan Paulus so ver om te sê, ons wat sê, ons dien die Here, maar ons leef dit nie, laster teen God. Dan word ons rik die Here se naam, ons embarrass hom. Dis ook als haas, julle. Ek voel my nou met bykie van, burn. Dis haas hierdie, as hierdie nie vir jou bykie haas is nie, dan voel het vir my, ek moet het herhaal. As jy wil weet, agter wie loop iemand aan, gaan kyk wat hy doen. Romeine sê, vir ons wat sê, ons glo in die Here, is daar geen verontskuldiging nie, daar is geen verskoning nie. Vir ons
alles wat sê ons glo in die Here is daar 'n leefstyl wat reg is en 'n leefstyl wat nie reg is nie. En as ons sê ons is disippels, dan moet ons vir mense wys agter wat se rabbi ons aanloop. Ek dink ons hol agter 'n klomp ander rabbies aan. Ons kan nie sê ons loop agter Jesus aan. Want loop is 'n praktiese ding. Dit is nie iets wat ek kan sê nie. Ek moet dit doen. As my lewe dit nie wys nie. Ek het uit die boodskap vertaling uit vir ons 'n vers sê, okay, ons wil rabbies wees. Wat beteken dit dan nou? Ag, ons wil agter die rabbi aanloop. Ons wil disippels wees. Wat beteken dit dan nou? Dankie Tiaan, ek het dit sommer vir julle opgesit. Dis hoe die boodskap vertaling praat in Kolossense 3. Nou ons is besig met Kolossense in die selgroepe. Julle is op pad na 3 toe, pas op. Hier kom groot goed, hoor. Skiep baie week se sel, jy gaan ongemaklik voel. Onthou dit altyd. Toe julle Christene geword het, het julle saam met Christus 'n nuwe lewe gekry. Tree asseblief nou op soos mense wat saam en vir die Here leef. Paar verse aan, dankie Tiaan. Moenie toelaat dat dinge waarvan Jesus nie hou nie, enige rol in julle lewe begin speel nie. Enige rol, geen. Raak daarvan ontslaa sodra dit in jou lewe kop uitsteek. Ek praat van dinge soos ontoelaatbare seks, vuil gedagtes wat op vieslike optrede uitloop. Om sulke dinge net te loop en begeer is al verkeerd. Hy gaan aan. Hy praat van vuil taal. Hy sê dis 'n paar tekste tussen en hy sê as jy net iets sê wat iemand ongemaklik laat voel, is jy al klaar besig om die verkeerde goed te sê. Hoe praat jy? Hoe leef jy? Word jy kwaad? Is jy ongeduldig? Paar verse aan sê hy, julle is eintlik soos iemand wat ou klere uitgetrek het en nuwe klere aangetrek het. Die ou klere is julle ou slegte gewoontes en die verkeerde manier waarop julle geleef het. Daarvan moet julle ontslaa raak. Soos van ou klere. Nou, wag, kospos het gou daar. OK. Met ander woorde, ons is in die skool van disippelskap, né? Ons sê ons het 'n leermeester. So daar's skooldrag. Daar's klere wat vir ons gegee word wanneer ons sê ons loop agter hierdie rabbi aan. Nou, wie van julle gooi jou ou vrot stikkende klere? Dit lyk net so met Joelweek as ons daai ou vrot ouvies weer begin dra, né? Daai wat jy hoe meer karakter het hy. Maar buiten vir jou Joel ouvie. Wie van julle gooi klere uit wat stikkend is en bietjie vrot is al? En eendag sê net so, ag, waar is daai swart sak met daai ou grous hemp van my? Ek dink ek wil hom net bietjie klas toe dra vandag. Lyk vir my vuil klere is nou weer bietjie in die mode. Nee, as jy klaar is met dit, gooi dit weg en jy gee dit vir 'n ou op die bult en jy voel goed en hy voel goed. En jy's verby daarmee. Paulus sê, dieselfde gebeur in ons geestelike lewe. Ons kry nuwe klere en ons moet niks met ons ou klere uit te waai wil hê nie. Dankie Tiaan. God het egter vir julle 'n nuwe stel klere gegee. Hierdie klere maak julle heeltemal nuut. Dit bring julle al hoe nader aan God. Julle leer hom al hoe beter ken. Julle kan hom sien. Dis wat ons nou net gesê het Jesus sê. Hoe beter julle hom leer ken, hoe meer word julle soos hy. So kom julle al hoe nader aan die doel waarvoor God julle gemaak het. God het ons gemaak om almal soos Christus te wees. Hier is jou identiteit. Dis waarvan God praat. Wie jy is. Disippels is anders as die wêreld. Nuwe klere staan uit. Jy het ooit gesien iemand met nuwe tekkies? Almal is soos, "Ag, het jy nuwe tekkies?" Soos niemand se tekkies is ooit so skoon soos wanneer dit nuut is nie. It's amazing. Jy kan sommer net sien aan nuwejaarsvoornemens aan die nuwe tekkies. Okay, nog een gaan begin gym, nog een gaan begin. Mense met ou tekkies is regtig fiks. Dis al wat ek gaan sê. Mens kan sien as iemand nuwe klere aan het. Dit is 'n bietjie trots op gewoonlik. Paulus sê, wanneer jy 'n kind van die Here word, is jy anders. En jy is veronderstel om uit te staan. Ek dink ons dink geloof is soos camo. Soos, okay, nou gaan niemand, ek moet net insmelt. Ek blend, soveel as moontlik blend. Jesus sê, dis die teenoorgestelde wat gebeur. Met ander woorde, waar is ek anders? Waar dra ek my klere? Is die vraag, hoe praat jy? Maar ek moet eerlikwaar vir julle sê, ek dink hierdie taalgebruik is anders hier tussen ons as op kampus nie. Ek dink ons filter daarom bietjie, ons weet wanneer om wat te sê. Partykeer glip hy uit, maar dan weet ons daarom ook vir wie om ekskuus te sê. Hoe praat jy? Want dit is nie okay om enigiets te sê nie.
dit is nie okay om te vloek nie. Die Bybel sê so. Jesus leef so. Dit is nie okay nie. Dit is nie maar hoe almal praat nie. Disippels praat nie so nie. Vir wat se tipe grappies lag jy? As jy om die braaivleis vier om al jou pelle staan, lag jy maar saam. Is dit okay? Want ons snaaks en almal lag en nee, dan moet ek vang nie die grappie nie. Ek is daarom nou nie so onskuldig nie. Miskien as ek het so flou halwe lag gegee en dan sit so half, okay, ek het nie helemaal gelag nie, so ek is okay met die Here, maar ek het daarom gesmiled, so ek is okay met my vriende. Waarvoor lag jy? Wat vir jou snaaks? Ek dink dit gee baie weg van waar jou hart lê. Hoe lyk jou verhoudings? Ek eerlik waar vir jou sê, die stories wat ek hoor, lyk dit nie lekker nie, hoor. Ek weet nie of lyk ons nog anders in ons reinheid as die res van die wêreld nie. En ek praat nie van iemand wat dalk al 'n klips gehad het en teruggekom het na die Here toe nie. Ek praat van 'n leefstyl keuse. Lyk ons anders? Ek bevrees nie. Hoe kuier jy? Jy weet, hier werk het so, dat as jy by 'n koshuis aksie aankom, moet jy eers 'n shooter by die deur drink, of 'n bietjie boutreis met 'n pons met 'n ongelooflike skop in, nee, ek weet nie wat sit hulle daar binne nie. Maar met 'n ongelooflike skop, net om die baas bietjie te kry, en eindelijk sal ek nou nie eindelijk baie drink nie, maar almal drink het nou om in te kom, en ach, verstaan, dit is net makkeliker om het te drink, as om nie dankie te sê, die admin is minder, so kom ek vat nou maar 'n kappie. Dit is toch maar het is, allemaal in die koshuis kuier so, dis nee, sê nie, die arme ou het nou vir hierdie shooter betaal, ek het gesien wat sy karre ry, hierdie shooter is duur vir hom, kom ek drink het maar. Kuier jy anders? So het maar okay, dit is fijn man, om een bietjie gekuier te wees, nou raad, jy val oor niks nie, niemand op jou huis toe te vat nie, jy sal self gaan, dalk na jou huis toe, dalk na Annie en toe, wie weet, maar jy kan nog staan, so dis die Christelike manier. Van kuier. Wat so stories kyk jy? Met wat is jy gemaklik? Waar die wêreld nou kom sê, maar hier is 'n awesome story, en hierdie, jy moet hierdie sien, en jy moet hierdie boek lees, en dit is net wonderlik, en dit is fantasties, en oh, wat sê, die hele wêreld sê, dit is great, dan kan dit seker nie so sleg wees nie. Wat kyk jy? Waarmee is jy gemaklik, as jy dit sien gebeur? En voel jy, ja, ek dink, disipel kyk hierdie. Waar stel jy jouself bloot in hierdie tyd, want jy het die wonderlike verskoning van dis 'n fase. Dis scary hoe baie mense hier sit wat, ag ek, kom ons rook maar 'n zol, wat maak dit nou saak? Verstaan, vlieg hoog, Janita doen het, sy, koop Janita YouTube nie, sorry Janita. Dis een keer, wat is die ergste wat kan gebeur? Ons dink nie anders nie, want die wêreld het ons klaar met hulle gelyk gemaak. Ons dink nie anders nie. Jou taal en jou dade is jou vrug, punt. En jy kan daai vrug glys en jy kan hom blink poets, maar as hy binne vrot is, is hy vrot. En mense gaan dit weet en die Here weet dit. So die vraag is jy anders? En weet julle wat my bekommernis is, dat dit is nie noodwendige besluit nie, ons is bietjie mindless, ons is so half net, ons dink nie oor nie, ons besluit ook nie spesifiek om so te wees of nie so te wees nie, ons is so maar half net in die stroom. As jy eerste jaar hier aankom in die verlede, is jy in 'n squad ingedeel en van daar af het jy net nog saam met die stroom gaan, afgekyk en gegaan waar almal gaan. Met ander woord is nie, ag, ek dink ek gaan bietjie net so slegte vrug wees vir 4 jaar en ek sal weer begin beter raak na universiteit nie. As jy dit sê en anyway, gaan jy nie net 4 jaar swat nie, ek kan jy dit beloof. En nie dat jy baie grade gaan doen nie, maar never mind, dit is jou probleem. Ek dink ons, wat in die Here glo, dink net nie, ons dink net nie hier. En ek wil vir jou sê, as jy die mindset het, en as jy vir jou pelle sê, man, dit is net 'n fase, dit is 4 jaar wat ek bietjie gaan let go, ek gaan net bietjie nie so hard wees op myself, ek gaan net bietjie die lewe geniet, en dan sal ek begin werk, en dan sal ek groot word, en dan sal ek begin reg lê, wil ek vir jou sê, Jesus sê vir elke mens wat hom volg, volg my nou, nie, maar kan ek dit gewoon my pa gaan my vraag, volg my nou, of volg my glad nie. Dit is nie 'n fase nie, jy oefen wie jy die res van jou lewe gaan wees, en as jy nou vrot is, gaan jy vrot wees, en dit is fijn, jy kan in die kerk sit, maar dit sê nie het 'n verhouding met die Here nie. Alles, as ons oor disippelskap praat, is alles 'n keuse. Dit is die amazing ding. Jy kan kies om nie agter Jesus aan te loop nie, om net kerk toe te kom, om net jou Bybel genoeg te lees, om jou Excel sheet van goed en sleg mooi te balanseer en in die hemel te kom. Ek weet nie of dit so gaan werk nie, maar jy kan vir jouself dit sê.
jy kan kies om 'n Christen te wees, wat sê, geseend is iemand rein van hart is, en hopelijk teen die ouwe tydstyd is ek on anyway ook meer lis vir Joel en Adeland Joel nie, so teen die tyd gaan ek rein leef, as Jesus my kom haal daar aan die einde van my 90s. So vir nou is het fijn, geseend is iemand rein van hart is, want hulle sal God enig in die hemel sien, want geloof is a pie in the sky, en dis net een lekker kaartie vir altyd lewe, en ek hoor die hemel is een lekker party, en anyway, so ek gaan thuis voel, en ek is tevrede met dit, dis een Christen, dis een, ek sal net genoeg doen, om te weet, ek is daarom nog gered. Een disipel sê nie, ek wil vir God nou al sien. Ek wil die awesomeness van in Godse teenwoordigheid leef, nou al beleef. Ek wil meer en meer soos Jesus wees, ek wil hom leer ken, en ek wil nader aan hom kom, en ek wil leef vir die doel, wat God my gemaak het. En jy moet nie vanavond hierdie keuse maak, omdat jy dink, is draai of braai nie. Of jy moet dit nie maak, omdat jy dink, joh, ek voel so sleg, ek weet nie nou wat om anders te doen nie. Skuld of vrees, of wat, is nie die motivering nie. Is nie die hel wat maak dat ons kies om achter die Here aan te loop nie. Dis die wete, dat daar vir my, een beter lewe, beter verhouding, en een doel op hierdie aarde al is, voordat ek nog in die hemel kom. Ek dink, die produkte wat die meeste verkoop, in ons lewe en in ons tyd, is self-help produkte. Enig iets wat jy dink jy kan kry om jou beter te maak, of mooier te maak, of maarder te maak, of wat ook al te maak, koop jy. As jy vanavond hierdie keuse maak, maak jy dit omdat jy gehoorsaam is, maar jy maak dit omdat jy dan vir jou 'n beter lewe kies. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. As jy vanavond hier sit en voel hy bank brand vir jou nou van onderaf, wil ek vir sê, so amazing, wat voor jou, in so plastiese glasie, is die teken van liefde wat groter is as enige sonde. En as jy vanavond sê, maar ek wil meer hê, ek wil beter hê, ek wil my doel leef, en ek wil God nou al sien, ek wil God nou al hoor, ek wil 'n rein hart hê, dan sê God vir ons, dat hy sy seun gestuur het, en hy sê in Romeine 8, niks is groter of sterker as sy liefde nie, niks is ooit te laat nie, ja maar ek kuier nou al lank al so, ja maar ek slaap nou al lank al daar, en ja ek, dit maak die saak nie, dis nooit, te laat vir die Here om jou nie te maak nie, maar dan moet jy vanaand dit besef, dat as jy nie jou sonde vir die Here gaan gee nie, en as jy nie vir die Here gaan sê, Here, hier is ek, ek het ingekoop in 'n kultuur, ek is jammer, ek het gesondig, nie ek het 'n fout gemaak nie, fout is iets anders, ek het gesondig en ver van jou verleef, sê die Here, ek vat dit en ek gooi dit weg, en is voorbij, en ek maak jou rein, maak jou nie. Is dit nie ongelooflik nie? Is dit nie ongelooflik nie? As jy vanavond hier gesit het en by elke ding wat genoem is getiek het, ja, hou nou. Sê God, is nie te laat nie. Is nie te laat nie. So ek wil jou nooi vanavond, ons gaan nou nagmaal saam gebruik, en wat ek gaan doen is ek gaan die nagmaal instel, en dan gaan ek jou 2 of 3 minute gee om op jou eie tyd dit te gebruik, soos wat jy wil. En ek wil hê dat as jy in jou die begeerte het om 'n rein hart, te hê, jy dit vanavond vir die Here sal gee. Dat jy dit vir hom sal kom vra. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, dink daaraan en glo dat sy kosbare liggaam gebreek het tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy kosbare bloed gevloei het vir volkome versoening van al ons sondes.
Here, ons weet, al probeer ons, is daar vrotvrugte in ons leven, Here, en ach, ek bid vir elkeen wat hier sit, vir die begeerte, om u te wil sien, en om een leven te leef, wat daarvan getuig, Here. Dankie vir die woorde van Openbaring 1, wat sê, uit liefde vir ons, het hy deur sy bloed, van ons sondes verlos, en ons deel van sy koninkryk gemaak, priesters vir God, sy Vader. Here, aan u behoor die heerlikheid en die krag, tot in alle ewigheid. Amen. Romeine 8 sê Paulus, vir ons wat in Christus is, en wat die offer en wat die verlossing gevat het, is daar nou geen meer veroordeling nie. So weet jy is vry, weet jy is rein, en kies vir meer as die wereld. Kom ons staan en ons doen saam ons belydenis voor ons die diens afsluit. Here, ek is hier, want ek kan nie sonder u nie. Kom breek my hart vir dit wat u hart breek. Here, leer my om nederig en afhankelijk van u te leef. Seën my met 'n harde kop en 'n sagte hart en gee dat ek sal smag na dit wat reg is. Maak my barmhartig, sodat ek ander se wêreld kan verstaan. Kom maak my hart rein, sodat ek kan leef